Gelowiges vier vandag Palmsondag. Ons dink aan die Here Jesus wat volgens Johannes 19 vers 12 tot 19 die Sondag voor hy gekruisig is op 'n donkie Jerusalem binnery en die skare mense wat hom as koning loof en prys, hom selfs met palmtakke tegemoet gaan en hulle klere voor hom op die pad gooi. In Sagaria 9 vers 9 is voorspel dat die Messias op die rug van 'n donkie na Jerusalem sal ry. Die mense het gesien dat God kragtig in en deur die Here Jesus werk en het gedink dat hy 'n opstand teen die Romeinse regering sal lei en vir hulle 'n nuwe politieke bedeling bring. Daarom loof en prys hulle hom as die koning van Israel en gaan hulle hom met palmtakke tegemoet. In daardie tyd het jy palmtakke voor 'n koning geswaai om aan hom eer te bewys en hom as koning te erken. Verstaan jy waarom die Here Jesus volgens Lukas 19 vers 41 tot 44 gehuil het toe hy Jerusalem ingaan? Hy het gehuil omdat die mense van Jerusalem nie die oomblik verstaan het nie. Hulle het 'n nuwe politieke bedeling gesoek, want hulle het nie verstaan hoe nodig hulle vrede met God het nie. Die Here Jesus het gehuil omdat die mense nie die betekenis van die tyd toe God gekom het om hulle te red besef het nie. Hy het ook geweet dat hulle lofprysings binne 'n paar dae sou verander in 'n uitroep dat hy gekruisig moet word. Palmsondag waarsku ons om nie ligtelik om te gaan met die betekenis van die tyd waarin ons nou is nie. Christus het gekom om vrede tussen God en mens te bring. As ons hierdie groot oomblik by ons laat verbygaan en nie die offer van Christus aanvaar nie, is ook ons verlore. Verstaan jy die betekenis van die tyd waarin die Here nou met jou besig is? Wat beteken die Paastyd vir jou? En wat 'n verskil maak Christus se offer op Goeie Vrydag aan jou lewe?